2026. Ons het oujaarsdiens bietjie gesels oor die hele idee dat vir ons om effektief vorentoe te kan gaan, het ons nodig om die verlede te groet. En vandag wil ons 'n bietjie gesels en kuier rondom die tema fokus en hoe ek nodig het om te fokus op waar ek nou is. Fokus is belangrik, veral in die begin van 'n nuwe jaar, want dit bepaal waarheen ek myself gaan vind in hierdie jaar. As ons praat oor fokus, is daar dalk 'n baie klomp idees wat ons verstaan van fokus, maar ek wil 'n paar voorhou as ons vra wat beteken fokus. Fokus beteken om jou aandag, energie en tyd doelbewus in een rigting te rig. Dis om seker te maak dat ek nie heeltyd afgetrek word van die doelwit wat ek vir myself gestel het nie. Dis om seker te maak dat my aandag nie afgelei word nie. Dis om te weet wat regtig saak maak en net op dit te fokus. Om nee te kan sê vir sekondêre goed wat my aandag en my fokus gaan wegneem van dit wat ek vir myself gesê het die belangrikste is. En wat sal daai belangrik wees? Hebreërs 12 vers 2 begin deur te sê, laat ons die oog gefestig hou op Jesus. Met ander woorde, as daar 'n doelwit is wat ek en jy vir onsself kan neerlê vir 2026, sal dit wees dat ons oë op hom gefestig hou. Want wanneer ons oë op hom gefestig is, kan ons skielik sien dit wat hy vir ons beplan, dit wat sy droom is, die rigting wat hy wil hê ek moet inslaan. Want soos ek en soos julle, het ons al reeds 'n paar dinge vir onsself neergesit, wat ons graag wil sien in hierdie jaar. En baie van dit is praktiese doelwitte, 'n beter finansiële jaar, 'n beter gesondheidsjaar, 'n beter verhoudingsjaar. Maar binne dit is daar 'n plan en 'n doel wat die Here vir jou en my het. En fokus beteken dat ons 'n bietjie sal terugsit en sy fokus, sy plan en sy droom in ons fokus sal inbring. Hoekom is dit belangrik? Want fokus is nie net konsentrasie nie, maar fokus beïnvloed die hele rigting van ons lewe. Dis belangrik om te lewe met fokus, want dit maak dat ons nie ronddobber in van bakboord na stuurboord en ons is maar net hier en daar's geen rigting in ons lewe nie. Seneca, 'n baie bekende skrywer, het gesê, vir iemand wat nie weet waarheen hy op pad is nie, is geen wind gunstig. Dit help nie daar's wind in jou blaaie, maar die seile gaan nêrens heen nie. Christus het gekom en vir jou en my doelwit in 'n rigting gegee, om hom in oog te hou en te lewe in die plan en die doel wat hy vir jou en my het. En vir ons as Doxedeo aan die begin van 'n nuwe jaar, weet ons is deel van 'n familie en hierdie familie se doel en se roeping is om ons omgewing te beïnvloed, dat sy koninkryk heerskappy vind in elke persoon se lewe. Dis ons doel. Dit moet ons fokus wees, om by my werk, in my vriendskappe, in my sportklubs, in my sosiale omgewings, sy koninkryk in die harte van mense se lewens te vestig. Fokus kom en help jou en my om beter besluite te maak, akkurate besluite. Dit help jou en my en beskerm ons teen afleiding. Ek en jy kan verseker sê ons lewe in 'n wêreld met baie geraas, baie skerms en konstante versoeking. Fokus help ons om daardie goed te filtreer, sodat dit nie 'n invloed op ons lewe het nie. Dit help ons om ons tyd te beskerm, want dalk een van die goed wat ons besluit het hierdie jaar, is dat ons tyd beter wil bestuur. Maar hier's die realiteit, as ons nie die keuse gaan maak en die fokus in plek te stel om ons tyd beter te bestuur nie, gaan iemand anders jou tyd wel vir jou bestuur. Dit vat deursettingsvermoë om jou energie wys en gefokus te benut. Dis krities vanmôre om te verstaan dat fokus bring groei en vrug. Verspreide aandag lei tot min resultate.
Gefokuste lewe lei tot vrug en help om ons karakter te groei en ons impak te groei. Jy sien, wanneer ons lewe sonder 'n doelwit, is dit baie maklik om gou moedeloos en moeg te word. Helen Keller het by geleentheid gesê, die belangrikste ding is nie om toe te laat dit wat agter jou lê, jou aandag aftrek nie, maar ook nie dit wat voor jou lê nie. Fokus moet jou gemotiveerd, toegewyd en standvastig hou. En vandag wil ek ons konfronteer met die vraag, hoe kan ons fokus om die hede, die nou oomblikke ten volle te leef? Jy sien, ons lewe soms in die verlede en dan droom ons net oor die toekoms, maar wat van vandag? En Spreuke 3 vers 5 tot 6 sê, vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom en al jou weë, dan sal hy jou paaie vir jou gemelyk maak. Ons leef maklik, soos ons die 31ste gesê het, of in die spyt oor die verlede, of in die vrees van die toekoms. Maar die Here ontmoet ons nou. Die hede is die plek waar geloof geleef word, waar gehoorsaamheid plaasvind en waar God se volheid ervaar word. Ek wil vanmôre weer sê, ek en jy hoef nie te droom oor sy heerlikheid, oor sy teenwoordigheid, oor 2 of 3 of 4 of 5 jaar nie, maar ek en jy kan nou in die volheid van wie hy is, in 2026, vandag die 4de Januarie, dit in ons lewe beleef. Hebreërs 3 vers 15 sê, vandag, nie in die toekoms nie, vandag as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie. En vir my is dit baie keer so hartseer, wanneer ons in die samelewing beweeg en met mense praat, dat daar 'n toekomsverwagting is van die Here, maar nie 'n nou oomblik verwagting nie. Die Here het gepraat en die Here gaan praat, maar wat van nou? Wat van hierdie oomblik? My gebed vir ons is dat 2026 nie net nog 'n jaar sal wees nie, maar dat dit 'n intentionele, gefokusde jaar sal wees, 'n jaar waarin ek en jy in sy volheid sal leef, hom sal beleef vir wie hy is, 'n jaar van doelbewuste lewe in die nou oomblikke wat die Here met ons deel. Want hy werk in die nou. Hy openbaar homself elke dag, elke oomblik. Hy vorm ons karakter vandag in die alledaagse. Hy werk nie net in die groot oomblikke nie, maar hy werk baie keer ook in die agtergrond, in die gewone. Want dis die gewone oomblikke wat hy met ons werk, wanneer ek en jy die krag het en die autoriteit en selfs die vrymoedigheid het om teen die reëse te kan staan. Filippense 2 vers 13 sê, want God is dit wat in julle werk, om te wil sowel as om te werk na sy welbehae. Hy gebruik jou en my, ons vandag, om ons voor te berei vir ons môre. Sy stem is nie beperk tot die verlede nie, maar hy spreek nou. Wanneer ek en jy kies om in hierdie jaar stil te word, in die oomblikke toe te laat dat hy met ons praat, bring hy leiding, bring hy oortuiging, en dan bring hy natuurlik daardie vrede. Hy nooi jou en my uit tot gehoorsaamheid in die klein oomblikke, want dit bou geloof vir die groot oomblikke, vir die groot besluite wat gemaak moet word, maar dit begin by ons daaglikse keuses. Jy sien, ons hede word die toetsveld vir getrouheid, en wanneer ons getrou is aan die kleine, kan hy ons aanstel in die groote. Dit is so wonderlik om in die verlede te kan kyk en sy getrouheid te kan sien, maar dat dit 'n herinnering is aan sy getrouheid nou. Hy gee nie môre se genade vandag nie. Hy gee vandag se genade vandag. Hy gee vandag wat ek en jy nodig het. Wanneer hy kom en hy sê vir ons in sy woord, my genade is vir jou genoeg. Nie in die toekoms nie, nie in die verlede nie, maar vandag. Jy hoef nie sterker te wees as vandag nie. En is dit nie wat ons baie keer doen nie? Ons is so geneig om ons toekoms in ons vandag in te bring.
Ons is al klaar by volgende week. Ons is al klaar by die skole wat begin en die take wat kom en die sporttoere se gelde wat al reeds moet inkom. En ons is al klaar oorsteld, maar ons is nog nie daar nie, ons is vandag hier. Moenie toelaat dat jou môre jou vandag beïnvloed nie. Jy hoef net vandag se genade en voorsiening te beleef. Ons kan weet, onomwonde weet, hy is teenwoordig, selfs wanneer dit nie vir ons so voel nie. Het jy al in jou huis gesit en gewonder waar is die kinders, julle wat ouers is? Dis so stil. En baie keer dan spring ons op, want ons weet in die stilte is daar soms groot moeilikheid. Maar die stilte beteken nie die afwesigheid van ons kinders nie. Hulle is daar, hulle is in die agtergrond, hulle is besig. Wanneer ons hom nie beleef nie, beteken dit nie, daar's 'n skeiding nie, dit beteken net, hy's in die agtergrond besig om namens ons te werk. Hy's naby, wanneer hy die stilste voel. Hy sê nie, ek was of ek sal wees nie. In Eksodus 3 vers 14, lees ons en sê hy en bevestig hy, ek is wat ek is. En wie is hy? Hy's 'n God van liefde, hy's 'n getroue Vader, die een wat sê, ek tree namens jou op. Dis wie hy is, dis sy karakter, hy's onveranderlik. So ek en jy hoef nie te wonder of hy saam met my in 2026 is nie, dis wie hy is saam met jou en my. En wanneer ons kies om dan te fokus op hierdie nou, ontmoet ons die Here in ons nou, soos hy nou is. Nie net soos ons hom onthou nie, nie net soos ons hoop hy is nie. Ons hoef nie te wag vir môre vir 'n beter seisoen om hom te beleef nie. Ons kan hom nou beleef. En Corrie ten Boom sê, sy genade is altyd in die nou. En vanmôre pleit ek by ons, dat ons hom nou sal beleef, nou sal soek, en nie sal wag vir beter dae nie. Want wanneer is beter dae? Ek sê altyd vir die jong paartjies, wanneer ek in huweliksberading met hulle sit en hulle baie keer vra, hoekom het julle so lank gewag voor julle trou? En meeste van die kere sê hulle vir my, ons het gewag vir geld. Of dat ons finansies 'n bietjie beter is. Nou die van julle wat lank getroud is sal weet, daar's nooit genoeg geld nie. Dit voel ook of daar nooit genoeg geld is om eendag kinders te kry nie. Maar op 'n manier werk dit uit. Op 'n manier kom die Here altyd deur. Hoekom? Want sy genade is nie in die toekoms of in die verlede nie, dis in die nou. En om in hierdie lede effektief te lewe, om 2026 'n goeie jaar te maak, geestelike jaar te maak, vra vir keuses nou en nie uitstel nie. En is ons nie soms geneig om dit te doen nie? Ons abdikeer die belangrike keuses want ons hoop dit sorteer homself uit. Kom ons gee net nog 'n bietjie tyd, dalk werk dit uit. Baie mense mis die Here se plan, omdat hulle wag vir eendag. In Josua 24 vers 15 sê dit, onomwonde, kies dan vandag wie jy wil dien. Kies vandag hoe jou jaar gaan uitspeel. Kies vandag waar jy gaan leef. Want om te fokus en om intentioneel te leef, bring gehoorsaamheid. Uitstel steel momentum. 2026 kom nie en vra vir jou en my perfekte mense nie, maar wel beslissende harte en keuses. As ek ons kan konfronteer met die vraag, hoekom stel ons uit as ons al reeds weet wat die Here se plan en doel vir ons lewe is? Hoekom stop ons of wag ons op daai ding wat ons weet ons moet begin? Uitgestelde gehoorsaamheid is ongehoorsaamheid. Ek en jy het nodig om te kies, om te begin met 'n duidelike fondasie. Goeie besluite, bou op daardie fondasie. En Matteus 7 sê, ek en jy het nodig om op hierdie rots, hierdie sekere fondasie te bou.
So elke besluit wat ons maak, is 'n bousteen, is 'n baksteen in hierdie geestelike huis wat ons bou. En ons weet, as ons swak besluite maak in die konstruksie, dan sien ons daardie swak besluite in die konstruksie 'n paar jaar van nou af. Matteus 7 is die mooiste prentjie. As jy sterk op hierdie fondasie bou, dan deurstaan jou huis of jou projek die storms. Sonder 'n vaste fondasie word elke besluit onseker. Ek wil vanmôre ons bemoedig. Volheid word in hom gevind en nie in ons omstandighede of in ons lewe nie. Ons lewe soms en in 'n samelewing wat volheid beleef as prestasie, as sukses. Maar vanmôre wil ek sê, om volheid te beleef kan net gevind word in die persoon van wie hy is. Kolossense 2 vers 10 sê, en julle het die volheid in hom. Met ander woorde, volheid is 'n verhouding. Dis nie die plastiek en die pleisters wat die wêreld ons probeer voorhou nie. Dis in 'n verhouding met hom. Ons lewe met die verwysing. Ons sal eendag tyd hê. Ons sal eendag hê. Maar ons het hom al reeds. Hy is nou hier, hy's vanmôre betrokke. Ons is die draers van wie hy is. Hy's in jou en my. Ons het hom al reeds. Ons kies net soms deur die besluite wat ons maak om nie aandag in hom te gee nou nie. Ons is nie leeg omdat ons dink ons het te min nie. Maar om weer eens te herhaal, omdat ons het nie, want ons kyk weg van hom. Ons sien hom nie raak nie. En Augustinus sê, God is die enigste bron wat jou nooit leeg laat nie. Dis 'n put wat bly gee. Dis 'n waterstroom wat nooit verdor nie. Maar iewers moet ek en jy in ons besluitneming kies om die emmer in die water te sit en op te bring en van die vars water te drink, om ons knie te buig by die waterstroom en die verkokende water in te neem. 'n Waterstroom wat verbykabbel beteken niks as jy dors is en jy drink nie die water nie. Jy sien, dit is belangrik om met hierdie fokus te leef, want dit beskerm jou en my vrede. Jesaja 26 vers 3 sê, julle sal in volkome vrede bewaar word, omdat julle op hom vertrou. Nou ek weet nie van jou nie, maar in die jaar wat verby was daar 'n paar keer onstuimighede. Was daar 'n paar keer wat 'n ou gewonder het. En dan voel jy hierdie onstuimigheid, en dan baie keer kom dit en kry dit reg, dat jy begin vra en jy begin wonder, en jy's nie seker waar die Here in hierdie saak is nie. Maar vanmôre wil ek vir jou en my sê, ons moenie toelaat dat ons aandag weggeneem word van wie hy is, en gefokus word op ons omstandighede nie, want ons omstandighede is nie 'n verwysing van wie hy is nie, en wat hy in jou en my lewe kan doen nie. 2026 gaan storms hê. Daar gaan onstuimighede wees. Daar gaan dalk moeilike tye wees, maar hy is in die storm saam met jou en my. En in dit kan ons vrede hê en vertroue hê dat hierdie saak, hierdie storm, hierdie oomblik tot my voordeel gaan wees en die Here gaan dit vir my deurwerk. Jy sien, 'n fokus op hom bring stabiliteit in 'n onstabiele wêreld. Waarheen kies ek en jy om te gaan wanneer ons stil raak en ons gedagtes begin warboel? Wanneer ons begin fokus op die dinge om ons? Dan herinner ek my aan 'n ou koortjie wat ons gesing het toe ek groot geword het in die kerk. Turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face, and the things of the earth will grow strangely dim in the light of his glory and grace. Kan ek en jy kies om in hierdie jaar ons oë op hom gefokus te hou, ten spyte van die ander goed? Want soos die woorde van hierdie liedjie sê, wanneer my oë op hom gefokus is, raak die dinge om my en die krisisse om my, raak dit nie meer belangrik nie,
Want dis nie wat ek raak sien nie. Ek sien hom. Jy sien, want waar jou en my fokus is, daar vloei ons vrede. Waar ons fokus is, vloei ons vrede. En dis die plek waar ek en jy vrug kan dra. Want Prediker 3 vers 1 sê, daar is 'n tyd vir alles. Kan ek vanmôre by ons pleit? Ons kan nie gister se saad oes of môre se oes vandag eet nie. Maar wanneer jy vandag getrou is, bring die Here môre se vrug. Die getrouheid in klein dinge bring groot impak in die Here se hand. Doen vandag dit wat die Here jou vandag gee om te doen. Moenie vandag, wanneer die Heilige Gees sê, doen dit, bel iemand, maak so, om dit uit te stel nie. Ek herinner myself eendag, sit ek op 'n rugby paviljoen, en ons is in 'n groep voor die wedstryd gespeel moet word. En ek beleef duidelik hoe die Here vir my sê, bid vir die persoon. Nou jy weet, ons doen dit baie keer as ons in 'n omstandigheid is, ons voel skaam en ons voel nie die tyd is reg nie en. En terwyl ons daar sit, begin die persoon met my praat en hy sê vir my, ek is nie op 'n goeie plek nie. Die Here gee my die geleentheid, na hy met my gepraat het, en ek sê vir die persoon, sjoe, dis wonderlik dat jy tot daai besluit kom, kan ek later saam met jou bid? Want ek is nou tussen 'n klomp ouens, hoe sal dit nou lyk? Dis mos wat deur ons kop gaan. Hoe sal dit nou lyk as ek vir hom bid? En hy sê vir my dankie. En ons is op die veld en ons speel die wedstryd, en na die wedstryd weet ek nie hoe dit nie gebeur nie, maar ons kom nie by mekaar uit nie. En ek sê vir myself, ek sal Dinsdag by die oefening met hom tyd spandeer. Ek het tot vandag toe, dit was 1995, daai persoon nooit weer gesien nie. Nog nooit weer nie. Sy naam is tot vandag toe op my gebedslys. En ek hoop en vertrou deur my gebed dat daar 'n ander geleentheid is, maar die Here het my die geleentheid gegee. En ek het gekies om anders te reageer op die oomblik. Mag ek en jy in hierdie jaar nie abdikeer nie. Mag ons gefokus en doelgerig lewe, nie vasgevang in ons verlede nie verlam deur ons toekoms nie, maar vasgevang in die volheid van Christus, in die hier en nou, en te reageer op dit wat hy vir ons sê en wil hê. Baie slegte besluite voel nou goed, maar dit kos ons later. Baie van ons het in hierdie seisoen besluit, ons gaan lekker wees, lekker kuier, saam met die familie, en nou in die nuwe jaar moet ons weer ons werksklere aantrek, en nou moet ons weer 'n paar dinge in plek kry. Stephen Covey sê, die sleutel is nie om dinge volgens prioriteit te skeduleer nie, maar om jou prioriteite te skeduleer. As ek saamvat vandag, om gefokus in die Here te leef en goeie besluite te maak wat ons in die volheid vat van dit wat hy vir ons beplan. Vra nie dat ek en jy perfek moet wees nie, maar dit vra om wyse, doelgerig en 'n geloofsgevulde lewe te leef. Mag ek en jy stadig kies. Mag ek en jy diep oorweeg en dink. En mag ek en jy ons vertroue in die Here plaas. Want wanneer ons hom in al ons weë ken, sal hy ons paaie rig en gelyk maak. Mag ek en jy in 2026 Jesus eerste sit, nie net in woorde nie net in goeie gedagtes nie, maar in hoe my lewe hierdie jaar uitdrukking kry. En ek wil jou nooi om vir 'n paar oomblikke saam met my net jou oë te sluit.
En om vanmôre te sê, Here, ek wil vanmôre kies dat U in hierdie jaar die maatstof word waarin ek alles doen. Dat U die sentrum is en nie net 'n byvoeging nie. Here, dat ek vanmôre kom en sê, gehoorsaamheid hierdie jaar, gehoorsaamheid vir my lewe is belangriker as my eie gemak. Dat ek sal reageer wanneer U met my praat. Maak nie saak wat dit my vra of wat dit my kos nie. Dat ek en jy vanmôre die besluit maak om te sê, Here, U wil is belangriker as my eie planne. Kan ek en jy dit vanmôre vir hom sê? Dankie Jesus. Dankie Here. Here, wanneer ons vanmôre as familie so bymekaar is en ons afskeid geneem het van 'n jaar met blydskap, 'n jaar met uitdagings, dalk 'n jaar met hartseer, dank ek U vanmôre dat ons die verlede kan los in die verlede. En dat ons in 'n nuwe jaar is, in 'n nuwe seisoen is. 'n Seisoen, Here, waarin U vir ons drome het. 'n Seisoen waarin U vir ons 'n plan het. Maar soms mis ons daardie plan, want ons lewe nie in die nou nie. Ons lewe in die toekoms. Here, mag ons deur die besluite wat ons vandag maak, U in elke deel van ons lewe vandag beleef. En mag ons vandag in die volheid van dit wat U vir ons nou het, nou sal leef. Dit beteken dat ons nie vaskyk in ons huidige omstandighede, maar dat ons ons oë op U gefestig en gefokus hou, sodat ons U kan sien en die plan kan sien. Help ons om die regte en die wyse besluite te maak, en nie om uit te stel nie, maar om te daadwerklik die besluite te maak en daardie besluite deur te voer. Nie ons planne nie ons drome nie, Here, maar U planne en drome. U is nie 'n byvoeging nie, 'n ad hoc wat ons in kennis stel van ons wat ons doen nie. Nee, Here, mag ons lewe weerspieëling wees van dit wat U vir ons het. En dat ons net sal getrou wees aan dit. Dat ons vanmôre sal vasmaak. My gehoorsaamheid, ons gehoorsaamheid aan U is belangriker as ons eie gemak, ons eie voordeel en ons eie planne. En ek eer U daarvoor. Here, dankie dat ek vanmôre vir ons kan bid en vanmôre kan verklaar dat 2026 vir ons 'n geestelike vernuwing en geestelike verdieping in ons lewens sal wees, en dat ons sal kan staan en sal kan sê en sal kan verklaar, en dat dit sigbaar sal wees vir mense om ons, dat ons en ons huise, ons families, ons vriende, elke plek waar ek 'n invloed het, sal die Here dien en die Here se volheid beleef. En ek eer U daarvoor in Jesus se mooi naam. Amen en amen.